Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggend oordenking tyd saam. Is lekker as 'n voorreg om saam met jou te wees. Ons praat oor liefde uit die boks uit, hoe om anders lief te hê. Hoor vandag se skrif Johannes 13:34 sê: "'n nuwe gebod gee ek aan julle, dat julle mekaar moet liefhê. Hoe? Soos ek julle liefgehad het, moet julle ook mekaar liefhê. Hieraan sal almal weet dat julle my dissipels is, as julle liefde onder mekaar het." Ons ken hierdie skrif, ons weet dit, maar ons sukkel daarmee. En kom ek sê jou gou, die rede waarom ons sukkel daarmee is, ons dink ek moet daai liefde in myself hê. En hy sê nee, ons moet mekaar lief hê soos wat Christus ons lief het. So, jy moet eers daai liefde ontvang, jy moet eers oopmaak vir daai liefde, jy moet eers ja sê vir daai liefde self, en dan ontvang jy die God wat liefde is. God is liefde. En wanneer God in jou bly en sy gees, die Heilige Gees, wat die gees van liefde is, in jou woon en bly, dan kom liefde van jou binneste uit. Liefde is opreg, liefde is mooi, liefde is dan eerlik in jou binneste, en dan kan ons lief hê. En dan sal die wêreld weet dat ons regtig sy kinders is. So, mense, die liefde, ek weet, is wanneer ons moeg is en seer is en kwaad is, is dit moeilik. En liefde uit die boks uit is nog moeiliker. En liefde wat skok is nog moeiliker. Hoe het ek en jy lief? Dis om die liefde van Christus te ontvang. En om mense met daai liefde wat in jou is te behandel. Net stil te word voordat jy optree en sê, Here, laat U liefde my lei. Here, net voordat ek praat, laat U liefde my lei. Voordat ek beklei, voordat ek die e-pos stuur, voordat ek die tekst stuur, voordat ek comment. Here, dat die liefde wat in my is, God wat in my is, my lei. Dis hoe ons beter kan lief hê. Nie te vertrou op onsself nie, maar te vertrou op Christus liefde. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat ek nie die liefde in myself hoef te probeer opwek nie. Dankie dat ek nie myself te probeer oortuig van die reëls en die wette van liefde nie. Dankie dat Jesus sê, 'n nuwe gebod gee ek vir jou, en dit is om lief te hê, maar waar en hoe, soos Jesus. Dit kom van Jesus af. Dis Jesus wat lief het binne in my. Dankie daarvoor, Here. Mag ek net oorgee vandag en sê, hê lief deur my, Jesus. Laat U liefde deur my vloei. Nie in my krag nie, maar in U krag. Dankie daarvoor, Here. In Jesus naam. Amen. Baie dankie, liewe vriende, en ek sien julle weer môre. Goed gaan. Trots geborg deur Evergreen Turf.